Is so lekker om Hemelvaart te vier en om so saam te wees as gelowiges op hierdie heuglike dag. Die dag wat ons vier dat Jesus nie net opgestaan het uit die dood nie, maar ook opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God. Het is belangrik dat ons hierdie woordjie vier in gedagte hou. Ons vier Hemelvaart. Ons kan eintlik saam sing en hardop het uitroep. Halleluja, prijs die Here. Kom ons bring aan God die eer. Ons gaan vanavond nadink oor wat het beteken om Hemelvaart te vier. Wat het beteken om ook Hemelvaart te leef. Die wete dat Jesus opgevaar het na die hemel. Wat beteken dit vir ons? Hoe maak dit deel uit van die groter prentjie van God? Se verlossingswerk, van God se liefde vir ons, van God se herskepping, van die ganse skepping, die nuwe hemel en die nuwe aarde. Kom ons loof die Here, ons is min, maar kom ons probeer om het lekker uit volle bors te doen. Ons begin met lied 223 wat sê aan Jesus koning al die eer. Kom ons staan, ons sing al drie die verse. Is interessant dat die Bybel ons eintlik baie min vertel van Hemelvaart. Dis slegs 'n paar verse wat hierdie verhaal vertel. Twee van die evangelieskrywers laat dit heeltemal uit hulle evangelies uit. Maar tog sê ons glo nie net in Jesus wat gelei het en gesterf het en opgestaan het uit die dood nie, maar ons glo in Jesus Christus wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God. Dit
Dis deel van ons geloofsbelydenis. Wat bely ons as ons dit sê, dat Jesus opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God? Wat bedoel ons daarmee? As ons kyk na die evangelies, dan sien ons dat Markus skryf net een versie daaroor. Nadat die Here Jesus met hulle gepraat het, is hy in die hemel opgeneem en het aan die regterhand van God gaan sit. Hy verduidelik dit nie, hy verklaar dit nie, hy sê nie vir ons presies wat dit beteken nie. Hy sê net, dit het gebeur. Lukas skryf so bietjie meer daaroor in die evangelie van Lukas, kry ons hierdie paar verse, vier verse. Lukas 24 vanaf vers 50. Daarna het Jesus hulle uit die stad gelei tot by Betanië. Hy het sy hande opgehef en hulle geseën. Terwyl hy hulle seën, het hy van hulle weggegaan en is in die hemel opgeneem. Hulle het hom aanbid en met groot blydskap na Jerusalem teruggekeer en hulle het God voortdurend in die tempelterrein bly prys. Na Jesus se hemelvaart gaan hulle met groot vreugde terug na Jerusalem. Lukas verwys weer na die hemelvaart as hy Handelinge skryf. En is amper asof hy dit net so bietjie in herinnering wil roep en sê, maar weet julle, onthou dit, dit het gebeur as hy sy boek Handelinge begin in Handelinge 1 vanaf vers 9. Maar hier beskryf hy dit toch so bietjie anders as in sy evangelie. Net drie verse, toch steeds wel. Toe hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hy dit toekyk en 'n wolk het hom uit hulle gesigveld weggeneem. Terwyl hulle, soos hy weggaan, stip na die hemel bly kyk, staan daar met eens twee mans in wit klere by hulle en vra, Galileërs, waarom staan en staar julle na die hemel? Hierdie Jesus, wat van julle na die hemel weggeneem is, sal net so terugkom, soos wat julle hom na die hemel sien weggaan het. Waarom staan en staar julle so na die hemel? Ek het gedink om 'n geleentheid te gee dat ons net elkeen ons eie gedagtes oor die hemelvaart 'n bietjie agter mekaar kry. Dat ons elkeen met God kan praat oor wat beteken hemelvaart vir jou persoonlik as jy geluister het na hierdie paar verse. Ons gaan luister na 'n lied wat Handel gekomponeer het, How Excellent is Thy Name, O Lord. En terwyl ons daarna luister, gaan daar 'n paar beelde sommer net op die skerm verskyn. Dis beelde wat ek gedink het, sjoe, dit vertel toch vir my iets van hemelvaart. En kyk daarna, staan dalk stil by een beeld of hou dit voor oë en gesels ook met die Here oor wat hemelvaart vir jou beteken. Oh,
Wat beteken hemelvaart vir jou? Vir my sê dit baie meer as net, dit is die einde. Jesus het nou sy werk klaar gedoen. Dit sê baie meer as sy geboorte, sy lewe, sy lyding en sy sterwe en sy opstanding. Wat hemelvaart so belangrik maak is juis hierdie dinge wat reeds in Jesus se lewe gebeur het. Vanaf sy geboorte in 'n stal, in 'n krib, tussen diere, met die armste van arme mense wat kom en kom kyk, die herders op die open velde. Sy lewe, hoe Jesus na mense gekyk het, mense omarm het, mense gehelp het, gesond gemaak het, die lewe gegee het. Hoe Jesus grense oorgesteek het. Sy lyding. Hoe hy nie bang was of skaam was vir die kruis nie. Maar tot aan die einde volhard het. Hemelvaart is die volheid van God se verlossingswerk, van die herskepingswerk van God in Christus Jesus. Jesus is na sy hemelvaart, sê die Bybel, aan die regterhand van God. Hy het sy troon bestyg, hy regeer, hy neem sy heerskappy as ware op. So ons belydenis dat Jesus die Here is, en ek sê dit so baie, Here beteken iemand wat seggenskap het oor jou lewe, iemand wat as ware jou eienaar is. Ons belydenis dat Jesus die Here is, eindig aan die regterhand van God, waar Jesus sit na sy hemelvaart, waar hy regeer namens God. Hy is die Here. Kom ons prys hom. Hy is Heer, hy is Heer, hy is oorwinnaar oor die dood, en hy is Heer en elke knie sal buig. Kom ons staan weer as ons sing Vlam 120, hy is Heer, en direk daarna ook Vonk 126, wat sê hoër as die hemel. Kom ons staan en ons loof die Here.
waarlik die grote koning. En kom ons bely dit nou in beerdspraak saam met die psalmdigter van Psalm 47. En ek gaan dit vir julle voorgaan as die voorganger, en dan wil ek vra dat ons as gemeente dan die gedeelte daar wat net gemeente gemerk is, wat telkens is Christus het na die hemel opgevaar, dat ons dit dan ook hard saam sê. Almal klap julle hande, juig tot eer van God met 'n jubelende stem, want aan die Here, die Allerhoogste, kom eerbied toe. Hy is die groot koning oor die hele aarde. Hy het almal aan hom onderwerp, almal aan hom onderhoorig gemaak. Die Here gaan op terwyl die trompette blaas. Prys God. Prys hom met psalms. Prys ons koning. God is koning oor die hele aarde. Sing vir hom 'n lied want hy is koning oor almal. Sing vir hom 'n lied. Ons gaan nog twee liedere sing, is so heerlik om die Here se naam groot te maak. En kom ons staan weer vir hierdie twee lofliedere, want ons kan nie sit vir hierdie pragtige liedere nie. Kom ons eer die Here met ons liedere. Thank you.
So wonderlik dat ons kan sê dat Jesus is koning. Jesus is ons koning. Jesus is die Here. Paulus skryf 'n gebed vir die Efesiërs in Efesiërs hoofstuk 1. En in hierdie gebed kom die hemelvaart ook baie sterk na vore. En ek wil dit lees en dan gaan ons dit oordink terwyl ons ook luister na 'n gedeelte wat Wienand vir ons gaan speel oor die koningskap van die Here. Efesiërs 1 vanaf vers 15. Daarom, vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges, hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy Gees aan julle die wysheid gee en hom so aan julle openbaar, dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou, en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het. En hoe geweldig groot sy krag is, wat hy uitoefen in ons wat glo. Hoe geweldig groot is hierdie krag. Dis die volgende vers. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag, wat hy uitgeoefen het, toe hy Christus uit die dood opgewek, en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy, en wat daar ook al sprake van mag wees. Nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Ja, aan hom het God alles onderwerp, hom bo alles verhef, en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom, wat alles in almal vervul. Kom ons dink na spesifiek oor hierdie gedeelte, wat nou op die skerm is, wat gaan en vir ons vertel van wat God gedoen het, toe hy Jesus opgewek het en hom opgevaar het na die hemel en hy sit aan die regterhand van God. Kom ons doen dit so terwyl ons luister na die volgende lied wat Wienand speel. Thank you.
Wat staar julle so? Wat kyk julle so in die hemel? Hierdie Jesus wat in die hemel opgeneem is, gaan weer terugkom. Hemelvaart is die troonbestuiging van Jesus. Dit bevestig sy koningskap, sy heerskappy in aarde en in die hemel. Nêrens in die evangelies kry ons dit eintlik dat die disippels dink, oeg, ons moet daarom seker maak dat ons eendag hemel toe gaan nie. Vir hulle is dit nie soseer 'n plek om heen te gaan nie. Daarom sou hulle heel vinnig nie meer na die wolke staar nie. Daar waar Jesus voor hulle oë verdwyn het nie. Nee, hulle sou hulle oë terugrig na die wêreld en met vreugde en blydskap na Jerusalem teruggaan. En hulle sou wag op die gawe van die Heilige Gees. Hoe ons dink oor hemelvaart is baie belangrik vir ons roeping as kerk. Die kerk waarvan Jesus die opgestane Here wat opgevaar het na die hemel die hoof is, soos wat Efesiërs 1 sê. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom wat alles en almal vervul. Hoe ons sy koningskap verstaan, sy heerskappy, is belangrik vir ons roeping. Die koninkryk van God het nie regtig plek vir 'n baie triomfalistiese tipe van kerk wees nie. In die kerk gaan dit oor Jesus is die hoof, ons is sy liggaam. Dit gaan oor selfprysgawe. In die verlede en dalk selfs vandag nog kon die kerk so baie maklik dink, ja, Jesus is weg. Ons moet nou maar God se werk hier op aarde doen. So asof ons alles weet. Soos of ons weet wat om te doen, want ons ken mos die pad hemel toe. En die mense moet maar net doen wat ons sê. Dit gebeur as ons dink dat God ons nou in beheer gelos het hier op aarde, want Jesus is mos nou weer in die hemel. Is dit wat dit beteken dat Jesus weg is? Soms kan ons in die kerk ook so vir onsself bekommer daaroor as dinge nie uitwerk nie. Stel ons nou vir God te leer. Is ons nou die goeie kerkmense nie? Kry ons dit nie reg om juist dit te doen wat God van ons vra nie? Dink maar aan die kerk deur die eeue tot vandag toe. Dikwels is dit maar 'n gemors van eie belang, soos wat ons probeer om maar self te probeer om God se wil te doen. Ons probeer ook baie keer so 'n mooi voorbeeld stel, maar ons kry dit nie reg nie. Ons kom nie by ons roeping uit as kerk, as liggaam van Christus nie. Want ons vergeet dat ons eintlik bid, laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied in die hemel soos op die aarde. Dis wat hemelvaart beteken. Nie my wil nie, nie dat ek dink ek is die kerk en ek is so belangrik en ons as kerk of gemeente is so prachtig en oulik nie. U koninkryk en U wil moet geskied. Jesus is op die troon. Hy regeer. Hy het ons nie agtergelaat om nou alles te probeer beheer in sy plek nie. Hy regeer nog steeds. Daarom is dit die hoop van hemelvaart, dat die kerk nog altyd sal bid, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, en dat ons soos 'n koringkorrel in die grond sal val en sal sterf, sodat ons nuwe lewe kan voortbring. Dit is die hoop van hemelvaart. Dis dat ons as God se beelddraers sal onthou, sal weet dat elke daad van liefde, elke daad van geregtigheid, elke daad van versoening en vergifnis en vrede, elke traan van hartseer, gehuil saam met iemand wat treur. Maar ja, ook elke boom wat geplant word,
elke tuin wat versorg word, elke stukkie natuur wat toegelaat word om te floreer. God is in beheer. Geliefdes, dit alles antisipeer Jesus se wederkoms. Dit alles maak gereed dat Jesus maar weer kan kom enige dag, enige tyd, maak nie saak hoe nie, want ons is gereed, want ons weet Jesus is op die troon. Dit is soos 1 Johannes 3 vers 2 verklaar, wat daar staan, geliefdes, nou is ons kinders van God, en dit is waar ons is sy kinders. Maar dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar wat ons weet, is dat wanneer hy verskyn, ons soos hy sal wees. Wat 'n ongelooflike troos. Wanneer hy verskyn, ons soos hy sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. Hemelvaart sê vir ons, ons hoef nie nou al alles te weet nie. Ons hoef nie nou al te weet hoe dit eendag gaan wees nie. Maar dit spoor ons aan en dit roep ons op om te doen wat Jesus gedoen het. Om te leef soos wat Jesus geleef het, om sy koninkryk op aarde saam met hom te bring. Sy liefde uit te beeld, elke dag meer en meer sy beeld te vertoon. Geliefdes, daarom is hemelvaart eintlik 'n sug. 'n Sug van verligting. Dis om rus en vrede te vind in God. Dit beteken dat ons kan vry raak van die waan dat ons moet probeer om self God te wees en God se werk te probeer doen, want Jesus is weg. Nee, Jesus regeer van die regterhand van God en hy is Heer. Ons kan dit glo, ons kan dit bely, ons kan dit geniet om as God se skepings, God se kinders, sy beelddraers te wees. Mag die hoop van hemelvaart elke dag uit ons straal. Amen. Kom ons bid saam. Here, U is op die troon. U regeer van die regterhand van God, want U is Heer. En U roep ons maar net om U te volg, om U beelddraers te wees, om U kerk te wees, U liggaam, die volheid van U wat alles in almal vervul. Here, gee dat ons dade van liefde, van geregtigheid, van vergifnis sal lewe, op hierdie aarde wat so dikwels gebuk gaan onder pyn en geweld en seer kry, Here, van mense wat dink, hulle moet die konings wees, hulle moet regeer, van mense wat maak en breek, soos hulle wil. Here, ons wil vanaand U koningskap erken, U koningskap bely en vra Here, help ons dat ons dit elke dag deur ons lewens sal wys dat U ons koning is. Ons Here tot in ewigheid. Amen. Terwyl hulle soos hy weggaan, stip na die hemel bly kyk, staan daar met eens twee mans in wit klere by hulle en vra, Galileërs, waarom staan en staar julle na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle na die hemel weggeneem is, sal net so terugkom, soos wat julle hom na die hemel sien weggaan het. Daarna het hulle van die berg wat as die Olyfberg bekend staan en wat dig by Jerusalem was, 'n sabbatsreis ver, teruggekeer, na Jerusalem. Die
disippels het stip na die hemel bly kyk, totdat hulle hom nie meer kon sien nie. En toe bly hulle nog wonder, wat gebeur hier, waarheen is Jesus? Totdat twee engele in spierwit klere, hulle oë van die hemel af wegdraai, terug na die aarde, terug na die lewe toe. Waarom staan en staar julle so na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel sien opgaan het. Daarna het hulle weer na Jerusalem, na die lewe, teruggegaan. Mag ons ook van hier af teruggaan na die lewe toe, en die lewe gaan leef, waartoe God ons roep. Kom ons loof die Here in die laaste lied, lied 179, Vader in die hemel, U beheer ons lewe. Van die wat nie haastig is huis toe nie, daar is 'n klein bietjie sop en 'n broodjie net hier agter in die leeskamer. Jy is welkom om nog so rukkie te bly en saam te kuier. Ontvang nou die seën van die Here. Geliefdes, dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het, wat hy uitoefen in ons wat glo. Mag u dit elke dag ervaar.